Boys, net 'n vinnige ding, ek moet hier uitkom. Mense is besig om te verdrink hier by die lake. Dit is 'n absolute nagmerrie. Ek staan hier op die damwal. Die damwal gaan oorflou. Ek weet ek gou hier uitkom voordat die brug ook toe is. Boys, die is nie 'n joke nie. Dis baie sad. Die hele lake is vol. Dit is baie, al die paaie rondom is toe. Sea and rescue is nou hier so, dit is terrible. Dit is regtig bad.